Goeiemôre vriende, ons is die Here dankbaar dat ons weer vanmôre kan saam wees rondom sy woord. Wat 'n voorreg om God se woord in ons midde te mag hê en dat ons weer die opening van die woord gee wysheid. Dit maak die eenvoudiges verstandig. Ek het so gedink aan die woorde van 1 Korintiërs 3 vers 9 waar die Here sê ons is medewerkers van God. Die akker van God, die gebou van God is julle. Ek het daaraan gedink dat die Here my geroep het om 'n medewerker van God te wees. Hy het jou geroep as weergeborene om 'n medewerker van hom te wees. En wat maak dit so besonder om 'n medewerker van God te wees? Ag, ek dink net as ons net oor die gedagte dink, dan moet dit ons harte aangryp. God is die heilige, die sondelose, die een wat aanbid word deur serafs en engele. Hy is die almagtige, die skepper. En hy sê vir my, hy red my om 'n medewerker van hom te wees. Hy wil my gebruik in sy diens en tot sy eer. En mag u en ek in hierdie dag aanmeld vir diens en sê, Here, ek is nie net u kind om 'n ornament te wees nie, maar ek is u kind om 'n instrument te wees, sodat u my kan gebruik in u akker, in u koninkryk, sodat ek ook dan siele na u kan bring. Mag die Here vir ons wysheid gee daarin. Nou, ons is tans besig met die reeks boodskappe wat handel oor God se wet en gebooie. Is dit nog relevant vir ons dag en tyd? Nou, ons het al reeds die eerste 6 hanteer, vir u gesê dat God se woord verseker relevant is vir ons dag en tyd, vir ons mens van die 21ste eeu. Vir u gesê die eerste 4 gebooie is die vertikale verhouding, my verhouding met die Here, en dan die direkte uitvloeisel is dan ons horisontale verhouding met die mense om ons. Nou, ons het gekyk na hierdie horisontale verhoudinge, toe ons gekyk het na eer jou vader en jou moeder, en dan gister ook na die gedagte van jy mag nie doodslaan nie. Nou, daar is net so een vraagie wat na vore gekom het rondom jy mag nie doodslaan nie. Nou vriende, ek het vir u gesê ons kan hierdie boodskappe in reekse bring, en ek gee net vir u die nodige en hoofgedagtes, sodat u verdere ondersoeke gaan instel. Maar die vraag is, wat van doodstraf? Mag 'n regering die doodstraf instel? Verseker, Romeine 13 sê dat die regering dra die swaard om die te straf wat oortree. As daar 'n moordenaar in die land is en iemand wat die lewe van 'n ander een neem, kan die regering doodstraf instel. En ek wil amper sê hulle moet die doodstraf instel. Want u sien, dit is waarvoor die regering daar is. Die regering is nie daar om mense te probeer rehabiliteer nie, maar dis om kwaaddoeners te straf, sodat hulle besef dat vir wat hulle verkeerd doen, is daar dan ook 'n gevolg. Elke aksie het 'n reaksie en hierdie gevolg moet hulle dra. En daarom moet 'n tronk nie 'n 5-ster hotel wees nie, en daarom moet 'n moordenaar nie dink aan amnestie of dat hy later vrygelaat sal word nie. Dis 'n teken van 'n goddelose en bose regering, wat goddeloosheid dan ook akkommodeer. Maar as ons die skrif bekyk, dan het die regering die volste reg om doodstraf daar te stel, want hulle dra die swaard, en die hele gedagte het maar daaroor gegaan dat ons nie moet wreek nie. Mag die Here ons wysheid gee om hierdie saak dan in diepte verder te bestudeer. Nou, vanmôre kom ons by die 7de gebod, die gedagte van dat ons nie mag egbreek nie. En kom ons bid die Here vir wysheid, dat hy vir ons genade sal gee om hierdie saak te verstaan. Kom ons bid net eers saam. Hemelvader, ons bid nou vir wysheid, wanneer dit kom by hierdie gebod, dat ons dit sal verstaan binne die raamwerk wat u woord dit vir ons stel, en dat ons sal besef, Here, wat u in die Ou Testament geleer het, is wat u in die Nuwe Testament leer, want Here, u is 'n God wat sonde haat, en ons sien u haat vir sonde in u seun wat aan die kruis verbrysel is. Mag ons sonde op dieselfde manier haat, maar dankie ook vir die tydige waarskuwings in u woord, dat ons versigtig kan wees om nie te oortree dit wat u in die woord vir ons opgeteken het nie. Dankie vir u Gees wat ons in staat stel daartoe, word u ryklik verheerlik, ook in ons verstaan van u woord en die toepassing daarvan. Ons bid dit in u naam met dankseggings. Amen. Nou vriende, Eksodus 20 vers 14 sê vir ons eenvoudig, jy mag nie egbreek nie. Nou, as ons kyk na die Ou Testament, dan sien ons baie duidelik Levitikus 20 vers 10. En daar staan, en as iemand oorspel doen met 'n man se vrou, oorspel doen met sy naaste se vrou, moet hy en sy wat oorspel doen sekerlik gedood word. Die Here het 'n geweldige sterk aanslag op mense wat met egbreek en met oorspel en met hoerery besig is. In die Ou Testament het dit hulle dood gekos. As hulle op die daad betrap was hulle letterlik doodgemaak gewees. In die Nuwe Testament sê die Here in Romeine 13 vers 8, wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe mekaar lief te hê, want hy wat 'n ander lief het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat, jy met jou naaste lief hê soos jouself, en die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom, vriende, is belangrik om te sien dat ons nie mag egbreek nie. Nou, wat is egbreek? Dit is wanneer 'n getroude man of 'n getroude vrou dan die belofte verbreek wat hulle gemaak het voor God en voor die gemeente en voor die kansel,
dat hulle aan mekaar getrou sal wees tot die dood toe. Dis wanneer hulle seksueel oortree en die Here dan ook 'n geweldige sterk uitspraak maak oor hierdie saak. Ek lees gou vir u wat staan in 1 Korintiërs 6 vers 9. Hierdie woord het my getref toe ek dit lees. Daar staan, of weet julle nie, dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Moenie dwaal nie. Geen hoereerders, of afgodedienaars, of egbrekers, of wellustelinge, of sodomiete, of diewe, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rowers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy in 'n patroon lewe van waar jy, kom ons sê in aanhalingstekens, dan gereeld oor die toutrap deur 'n verhouding met 'n ander man of vrou te hê, dan moet jy seker maak jy behoort aan die Here. Want die Here sê dat hy gekom het om die band van sonde te breek en dat die sonde oor my nie sal heers nie. Ons leef in 'n tyd waar predikante, waar dokters, waar geleerde mense, waar ongeletterde mense, waar mense uit elke deel van die samelewing, uit elke bevolkingsgroep, lyk my, seksmal geword het. En daarom sê die Here, hy sal hierdie sonde oordeel. Hoor wat sê die Heidelbergse Katekisme oor hierdie saak. Wat leer die 7de gebod ons? Dat alle onkuisheid is deur God vervloek. U het reg gehoor, onkuisheid is deur God vervloek. En daarom moet ons dit hartgrondig haat. Daaromteen moet ons kuis en ingetoe lewe, sowel binne as buite die huwelik. So, seks voor die huwelik, en mense wat getroud is, wat seksueel oortree, God sê, die sonde is 'n sonde wat hy vervloek, en dat hy het hartgrondig haat, en ons moet dieselfde gesindheid teenoor dit hê. En daarom sê die Bybel ook vir ons, dat omdat beide ons liggaam en siel 'n tempel van die Heilige Gees is, wil God dat ons albei rein en heilig bewaar. Daarom verbied hy alle onkuise dade, gebare, woorde, gedagtes, liste en alles wat 'n mens daartoe kan verlei. Nou daar is baie mense wat baie slim redenasies het en sê, maar ag, jy weet, as ek in my huis na sekere goed kyk, of as ek oor die selfoon na sekere goed kyk, doen ek niemand skade of kwaad aan nie, en ag, dis nie 'n probleem nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, God haat dit. Want die Here sê in Matteus 5 vers 27, jy het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie egbreek nie, maar ek sê vir julle, dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. En hoor nou hierdie geweldige sterk uitlating. As jou regter oog hieraan laat struikel, ruk dit uit en gooi dit van jou af weg. Want dit is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele liggaam in die hel gewerp word nie. Waarom is die Here so streng oor die saak van egbreek? Vriende, eenvoudig omdat die huwelik deur God ingestel is. Ek wil vir u sê dat die aanloop na die huwelik, daarom moet jy rein wees tot by die huwelik, en ook die huwelik word deur God self ingestel. En daarom sê die Bybel vir ons daar in Matteus 19 vers 4, dat die man sal sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, hulle sal een vlees wees, want wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. As God iets ingestel het, beter ons ore oopmaak en luister, dat God haat egbreek. 'n Tweede gedagte is, die huwelik is deur God ingestel en is eerbaar. Die Bybel sê in Hebreërs 13 vers 4, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Hierdie in alle opsigte eerbaar in die Grieks beteken is of great price of precious, held in honor, en dit is especially dear. So God sê die huwelik is vir hom eerbaar en die bed moet onbesmet wees. Met ander woorde, not defiled. Free from that by which the nature of a thing is deformed or debased. Met ander woorde, God haat egbreek. En daarom sien ons ook hoe die Here vir Dawid gestraf het, omdat hy egbreek gepleeg het. En dan 'n laaste gedagte, die huwelik simboliseer die verhouding wat Jesus met sy kerk het. U kan daarvan gaan lees in Efesiërs 5 vers 22 tot en met vers 27, en u sal sien hoe die Here ook sy bruid, die gereddes, dan vergelyk met die huwelik, en daarom, soos ons eerbaar teenoor God moet wees, en nie van hom af moet weghoereer nie, so moet ons ook op tydelike gebied nie van mekaar weghoereer, deur ander toe te laat in ons verhouding nie. Jy sien, die huwelik is eerbaar omdat God dit ingestel het, dis eerbaar omdat Jesus self dit vergelyk met die verhouding wat hy met sy bruid en die uitverkorenes het.
Daarom sê die Bybel baie duidelik vir ons, dat God hierdie sonde sal oordeel. Wat moet my en jou gesindheid wees? Presies wat Josef se gesindheid was in Genesis 39. Jy onthou toe Potifar se vrou hom probeer mislei het, sê die Bybel, hy het van haar weggevlug en gesê, hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teen God? Die Bybel sê vir ons, dit het hom 'n groot prys gekos, hy het later in die tronk beland daaroor. Maar dit is belangrik dat ons sal hoor, die Here sê in 1 Korintiërs 6:18, vlug vir die hoerery. Hierdie vlug is letterlik om met spoed weg te hardloop. Want die Bybel sê enige sonde wat 'n mens doen is buite die liggaam, maar wie hoerery bedryf, sondig teen sy eie liggaam. Of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie, want julle is duur gekoop, verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Mag die Here my en jou wysheid gee dat ons hierdie saak van jy mag nie egbreek nie, dat ons dit sal sien in die lig waarin God dit vir ons in sy woord deurgee, as 'n sonde wat hy haat, en dat hy ook elke hoereerder, elke egbreker en egbreekster sal oordeel. Maar ook wil ek vir u net die wonderlike genade van God gee. Die Bybel sê vir ons dat geen hoereerders of egbrekers sal die koninkryk van God sien nie, vers 11, en dit was sommige van julle, maar julle het julle laat afwas, maar julle is geheilig, maar julle is geregverdig in die naam van die Here Jesus en deur die Gees van God. So daar's vergifnis. As jy vanmôre in hierdie sonde vasgevang is, bely dit voor God, draai weg daarvan, vlug daarvan weg, sodat God se oordeel nie oor jou lewe kom nie. Mag die Here jou seën en mag hy jou wysheid gee in hierdie saak tot eer van sy naam. Mooi dag verder. Tada.